Een wat ek sal koester vir lank, vir altyd. En sy sê sy verwys my na die resensies van vername letterkundiges geskryf het oor die boek en so aan. Onderhoud wat sy gevoer het met Ilse Salzwedel van RSG. Maar ten spyte van talle resensies bly daar, so skryf Betsy, die eenvoud van die verhaal. En luister nou. En eintlik wou ek maar net die evangelie van die weerloses skryf, soos vergestald in die hondkind en in ons.